Hallo leestroers, welkom by vandag se oorsig van les 3, twispunte. Ons bespreek die tweede deel van die toebroodjie verhaal in Markus 3 vers 20 tot 35 vir Donderdag 18 Julie. In Markus 3 vers 20 en 21 lees ons dat Jesus se moeder en broers dink hy's versteurd. Dit is 'n ernstige aanklag, gewoonlik gemaak wanneer iemand se gedrag as bedreigend of gevaarlik beskou word. Jesus se familie het so gevoel omdat hy so besig was dat hy nie eers tyd gehad het om te eet nie. En hulle was gereed om in te gryp en hom tot sy sinne te bring. Tussen hierdie bodenste sny van die toebroodjie verhaal en die vulsel lees ons van die skrifgeleerders wat sê dat Jesus se wonderdade deur die duivel gedoen word. Markus 3 vers 22 tot 30. Hier sien ons 'n interessante ooreenkoms. Jesus se familie dink hy's versteurd en die skrifgeleerders sê hy werk met die duiwel. Beide partye misken die werklike bron van Jesus se mag. In Markus 3 vers 31 tot 35 sien ons dat Jesus se moeder en broers omkom sien. Maar in plaas daarvan om dadelik na hulle toe te gaan, gebruik Jesus hierdie geleentheid om die begrip van familie te herdefinieer. Hy sê dat sy ware familie dit is wat die wil van God doen. Dit dit is 'n sterk boodskap oor die prioriteit van geestelike verhoudings bo biologiese verhoudings. Die ironie in hierdie toebroodjie verhaal is opvallend. In die vorspel gedeelte sê Jesus dat 'n huis wat innerlik verdeel is, nie kan standhou nie. Tog in die broodjie gedeelte lyk dit of daar verdeeldheid in Jesus se eie huis is. Jesus los hierdie raaisel op deur die begrip van geliefdes te herdefinieer as die wat die wil van God doen. Weereens, dit beklemtoon dat geestelike bande sterker is as biologiese bande. In die geskiedenis sien ons dikwels hoe sommige Christene van hulle geliefdes vervreem geraak het as gevolg van hulle geloof. Miskien het u dit al ervaar. Dit is 'n besonder pynlike ervaring. Hierdie skrifgedeelte in Markus wys dat Jesus dieselfde probleem beleef het. Hy het begrip vir diegene wat daardeur moet gaan en kan vertroosting bring te midde van die pynlike isolasie wat dit veroorsaak. Dankie dat jy vandag saam geluister het. Kom ons onthou dat ware geestelike familie die is wat die wil van God doen. Mag ons vind dat ons verhouding met God en sy familie ons troos en krag gee selfs te biddes van uitdagings tot volgende keer godsryke seën